Dis tyd vir Good Morning Angels vanoggend en ons het so 'n rukkie gelede 'n e-mail gekry van 'n mamma. Haar naam is Chantel Erlang. Hulle het 'n dogtertjie gehad wat serebraal gestrem was. Hulle het allerhande baie duur toerusting vir haar aangeskaf soos wat dit nou mag gaan met 'n kind met spesiale behoeftes en sy is toe oorlede op 11 jaar. Maar Chantel en haar man het besluit hulle wil graag ander gesinne help. Wat hierdie toerusting kan gebruik, want dit maak hier niks nie. Dit is regtig baie duur en soos wat ons weet, gesinne wat 'n kind het met spesiale behoeftes, dit gaan altyd moeilik met geld en altyd moeilik met toerusting. En ons wil net baie dankie sê vir Chantel Erlang. Hallo Chantel. Hallo Diane. Verskriklik baie dankie vir julle groot groot gebaar en vrygewigheid om te deel na julle verlies. Nee, dit is ons plesier. Nou, ons wil gaan vir Marthinus se stiefpa op die lijn kry, sy naam is Pieter Henning. Marthinus is 'n 6-jarige seun, hy is gestrem serebraal en soos jy gesê het, Chantel, jy weet van die spesiale behoeftes en die werk wat ingaan om na 'n kind te kyk met spesiale behoeftes. So, kom ons kry daai pappa op die lijn en hoor of ons hulle lewens so 'n bietjie makliker kan maak. Goeiemôre. Hallo Pieter, hoe gaan dit vandag? Kan nie klaar nie. Jy praat met Diane, ek is by Good Morning Angels Jacaranda FM en dit is vir my baie lekker om jou te bel vandag want ons het vir jou 'n bietjie goeie nuus. Ag, baie dankie. Dit is lekker om iemand te kan bel met goeie nuus vir 'n verandering, nê? Hoorie, en jy is die stiefpapa van Marthinus wat 6 jaar oud is. Dis reg, ja. Vertel vir ons, hoe gaan dit met Marthinus? Ja, baie goed, hulle het hom wel een klein fietsie gekoop wat een bykie meer rondrui en van die mense met hebben met van nie pads gekoop en weet die cement skier die knie bykie stikken, so uit nie pads gekry. Maar verder, hy begin een baie baba, baie gesteld en weet, en die doeken is maar ietsje, maar ek had dit om te potty trek, so elke oefentje wakker word dan tot die toilet, dat hy maar bykie sit en sing tot hy met sy bezigheid gedoet. Maar het gaan baie goed met hom. Hy is nou al 6 jaar oud en jylle sê hy het eers onlangs begin praat. Ja, dit is onlangs begin praat. Dit staan ook geen goed en hy weet dat hy kan nou begin staan. En die probleem is, hy staan op die punte van sy tone. So hulle sal moet eventueel die operasie doen om die seringies achter te skeer. Dat hy kan platvoetie, maar hy kan nou vlak die platvoetie gaan. En dit is als die brein nie vir hom sê om platvoet te gaan. Ja, ja. Nou, op die lijn het ek 'n ander ouer. Haar naam is Chantel Erlang. En Chantel, ek gaan vir jou vra om sommer self met Pieter te praat. Pieter, ja, ons het self een soortgelyke pad gestap en ons het besluit om vir julle een rolstoel te skenk en as ook een stortstoel, een mobiele stortstoel. Ach, jy is baie dankie. Vir elke dag net die taak so bietjie makliker maak vir julle. Ach, jy is nie, dit is rarig, met elke dingetjie wat uitkry wat jy rarig oprek en sê baie dankie dat daar nog mense ons land is wat omgeen wat rarig keer oor andere mense, dit is nie op die mense jou. Ek dink ons allemaal begin stop doen. Ja, en vooral mense wat mekaar nie eers ken nie, wat op so'n manier met mekaar te doen kry, nee, dis lekker. Absoluut, nee, ek sê veel rarig, want ek het die afgelopen tyd, ek kan leer, dat die waardeer wat jy kry, en dan is om, ja, en vir mense dit, dank te sê vir dit, want dit is nie elke dag dat hy oor die pad loop, het vir net goed geen. Nou maar Pieter, dit is ook nie al nie, want jy weet die Spar familie is baie hegte en vrygewige familie. Ons het ook op die lijn vir Rita Ingenbleek van Spar. Rita, as jy asseblief vir hom gaan sê wat jy vir hulle kan doen. Ja, weet jy Pieter Henning, Chantel het ons so mooi verduidelik van die hoë koste vir haar is om na die spesiale kind te kyk soos Marthinus. En daarom wil ons graag vir julle R10,000 se spar vouchers gee, net om julle vir die volgende paar maande so bietjie te help om al die ekstra kostes te dek. Excuse me, dit is baie baie dag. Dit is so groot te sê, en ons doen dit met een groot, groot hart wat ons volgende vir julle doen. Ja, ek moet die hele geprek, wat elkeen doen, ek sê graag geld aan so, en die postadres krijg, en ek wil graag vir elke lette. Nou, bedank goed, brief is die. Ja, ons sal dit alles uitsort, Pieter. Ons hoop net dat na vandag voel julle so klein bietjie meer positief en dat daai klein Marthinus somme baie, baie gaga, baie, baie vinnig sal vorder. Dankie, ja, dankie, rarig. Baie dankie vir die omgeef en baie dankie vir die kering van die mens in Suid-Afrika.
SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.